Daar was die versoek. Ons het op 'n stadium met ons bietjie oor humanisme gepraat en toe Pieter hom bereid verklaar om bietjie vir ons daaroor 'n lesing aan te bied. En Pieter, julle ken vir Pieter nou al redelik goed, moet ek sê. Kollega, ons is nou een departement, die departement van Bybelse en Antieke Studie. Nou, en soos gewoonlik wil ek begin met 'n kort oorsig. Wat wil ek praat, so dat as ek hierdie oorsigje gedoen het, dan kan jy maar, you may nod off, dis ok, ek gee nie om nie, en ek weet, ek het die punt probeer oordra waaroor het gaan en soort van. En die essentie wat ek wil sê, is humanisme is, in wese is dit, in een kant is dit 'n beoordeling, maar dit is tegelijkertijd ook 'n onderneming. Maar hierdie beoordeling en hierdie onderneming is, kan ons opbreek in vier veronderstellings, ek wil bietjie praat oor die vier veronderstellings, dan wil ek net so bietjie iets sê oor die humanistiese traditie. En wat ek daar wil beklemtoon is dat die humanistiese traditie, humanisme, is waarskynlik een van die heel oudste denktradities van mense. Ek sal bietjie meer daaroor sê, maar het is ouer as enige ander bestaande godsdienst, en waarskynlik net so oud soos enige ander godsdienstige traditie wat daarop aanspraak wil maak, dat het teruggaan tot in die oertyd, tot in ons primitieve situasie. Ietsie sê oor humanisme in die hand van enkele humaniste, dit is ook billik het een mens bykie kyk na die kritiek, bykie kritisch reflekteer oor humanisties perspektief, en dan wil ek afsluit met een opmerking of twee oor een menslike lewe. Goed, humanisme is, val soos wat ons verder gaan en meer mense daar aan deelneem en daar oor reflekteer, is daar al meer en meer voorstelle oor wat is een definitie of een omskrywing of die eindelike humanisme of so iets. Maar as ons nou net eerst breedweg is humanisme behels een beoordeling. Wat ek bedoel by beoordeling is, dis een waardering, dis een appraisal. Of jy kan sal sê een insig, maar dit is ook een onderneming, een verbintenis, een undertaking, een commitment tot iets. En wat spesifiek is die beoordeling en wat is die onderneming? Die oordeel wat jy vel, wat een humanist vel, is dat een mens is alleen. Nou nie alleen, die mens is nou nie een mens nie, maar die mens. Dit is nou mense as soks, ne? Mense. Om een mens te wees, dis die insig, dis die oordeel wat een mens vel, dat as een mens, is een mens alleen. En die alleen is dan specifiek, en dit is wat skerp humaniste op aandring, dit is die fundamentele onderskeid tussen een humanist en enige ander betiteling of beoordeling is, dat daar is nie een God. Dis die wat die alleen beteken. Daar is nie een ander wese wat kan ingryp en dinge vir jou uitsoort of kan richting gee of iets gemaakt nie. Dis alleen in die sin, dit alone in die sin van daar is net mense en ons is net mense en daar is nie iets anders te nie en daar is nie iemand anders te nie. Maar daar is, dit behels ook een onderneming. Nou daar is baie mense wat kan sê, as jy sê, een mens is alleen, dit is wat, jy kan ook sê, dit is atheïsme. Atheïste sê dit ook. Maar daar is een beslissende aspek van om humanisties te wees, as jy aanvaar verantwoordelikheid vir die lewe. Die twee goed hang natuurlijk saam, maar wat nou die besluit, die insig en die besluit wat die humanist neem, het, daar is vier onafhanklike en verreikende, daar is een klomp ander aannames ook. En ons kan, daar is boeke geskryf oor, al die onderliggende aannames en so, maar ek wil focus op vier. Die besluit, die insig en die besluit, kan ons opbreek in vier groter aannames, wat het moontlik maak om die insig, die beoordeling te maak, en die toewijding te wil beoefen. Maar hierdie vier goed is onafhanklik. En dit is belangrik om dit te onthou, want dit maak dat wat dit is om humanisties maak het beide baie wyd
maar tegelijkertijd ook baie wijd, maar ook baie bruikbaar. Je kan dit in een groot verscheidenheid situaties en contexten kan je nog steeds getrouw wees aan hierdie, besluit. Nou die eerste uit die aard van die saak is uit die twee, uit die insig en die besluit is daar, die eerste is uit die aard van die saak dat de mens op sy of haar eie is. Dit, en dan een korrelatie daarvan dat hier die lewe is al wat daar is. En dat de mens is verantwoordelijk vir die eie lewe en vir die lewe van die mensdom. Maar hierdie vier goed is nie noodwendig die een en diezelfde nie. So jy kan dadelijk sien van hierdie implikaties is, daar's humaniste wat aanspraak maak, jy hoef nie al vier te hê om 'n humanist te wees nie. Jy kan een wees en aanspraak maak op die humanistiese traditie, jy kan twee hê, jy kan drie hê of al vier hê, hierdie goed is onafhankelijk van mekaar. En dit is deel van die besluit dat die mens vir jouself neem, hoe staan ek teenoor die humanistiese traditie, is wat van hierdie vier is voldoende of oorwegend of soeit. Wat ek probeer oordra aan julle is, daar is in die contemporaire theologie bijvoorbeeld, as jy kyk in die Cambridge Handbook on Modern Theology, alle ons probeer aantoon, maar jy kan christelike theologie heeltemal versoen met humanisme. En jy kan nou dadelijk dink dat die fundamentaliste in die evangeliese theologie is ewig teen moderne theologie, want hulle bewering is, moderne theologie is niks anders as humanisme nie. Want die punt is, moderne theoloë, die oorgrote meerderheid van hulle, probeer, wat nou nie evangelies en fundamentalisties is nie, probeer van hierdie vier aannames in hulle theologie verwerk. In 'n godsdienstige perspektief verwerk. Jy hoef nie, van hierdie theoloog voel, jy hoef nie toewendig te sê dat die mens op jou eie is, om verantwoordelik vir jou eie lewe te aanvaar nie, en verantwoordelikheid radikaal te aanvaar vir die werklikheid daar buiten, die lewe daar buiten, nie die werklikheid, die lewe daar buiten en die toekoms. Jy kan verantwoordelikheid daarvoor aanvaar, en jy moet verantwoordelikheid daarvoor aanvaar, in 'n radikale sin. Maar jy kan nog steeds sê, een mens is nie heeltemal op jou eie nie. Jy kan sê, mens is op jou eie, maar nie noodwendig dat hierdie lewe is al wat daar is nie. Julle sien die kombinatie van hierdie konfigurasie van kwestie. So dit is teen hierdie agtergrond wat daar vandag ouens praat van christelike humanisme, radikale humanisme, sekulêre humanisme, authentieke humanisme, al sulke fasette. En as ek sommer vinnig 'n persoonlike staaltjie kan vertel, julle sal nie glo nie, maar op my dag was ek ook opgeroep vir 'n pos by Tikkies in die theologiese fakulteit daarso, ne? En in my voorbereiding praat ek nou met ander mense en ek sê toe, jy weet, ek dink dit is hoog tyd, dat val in ons land, in ons situasie, dat ons iets erwin van die liberale theologie. Jy sal nie glo nie, jy sal my glo, dat elke het onmiddellik gesê, jy kan nie enig iets sê, moet net nie praat van liberaal nie, ne? Want liberaal is die vreeslik, maar onderliggend, een liberale perspektief en een humanistische perspektief, dis toch diezelfde. Dit is waar het gaan. So jylle kan sien, jy kan jou dus heeltemal identificeer met een humanistische perspektief, met een nog klomp ander goed, want dit is daar een verscheidenheid van configurasies en hierdie fundamentele aannames moontlik. Goed, ek wil net vinnig vir jylle so'n bietjie historiese oorsig daarom gee, oor hierdie baie ou traditie. Dit is regtig oud. Weet julle, daar is voldoende getuienis. Kyk, dit blyk hoe ver ons kan teruggaan en iets uit die historiese perspektief, iets erwin van menslike kultuur. Blyk dat daar van die begin af, van daar wat ons, soos ek gou grappie kan met my pa, my ma het altyd gesê, ons kan bespaar deur te gaan kampeer, ons kan bekeer, ek weet, ons vat alles self saam, dan kan ons baie bespaar met hierdie vakanties. En my ook kerel gesê, hoor jy so, dit het ons 30.000 jaar gevat om uit die grot uit te kom, ne, uit die boom uit te kom, ne, ek ga nie terug in die naweek nie. Maar as ons nou so terug gaan in die grotte, ne, daar was ons net uit die boom uitgeklim het, en begin rondloop het. Dit blyk dat van daar af is daar
een religieuze component aan menselijke cultuur geweest. Maar tegelijkertijd, in hierdie oergemeenskappe, was daar, daar is genoeg aanduidings, daar is duidelijk aanduidings dat mense godsdienstig was, ne? Gedinke, daar is iets meer, en so kan. Maar daar was in die selwe groepe, was daar nie noodwendig die meerderheid nie, die minderheid, maar daar was ook een of twee of drie, daar is voldoende aanduidings, dat van die begin was daar mense wat gesê het, wacht een bykie, ek wil nie samengaan met hierdie ding nie, dit is een baie, hoef nie skaam te wees as jy wil beroep op die humanistische traditie nie. Dit is deel in 'n sin. Ek dink dit is deel waar het is om mens te wees. Dis daai bevraagtekening en betwyfeling. Daai realisme en daai stryd in menslike groepe tussen wat is nou realisties, wat is nou die waarheid. Dit is om mens te wees, né? Daai stryd. Goed, so die antiekheid nou ek gaan nou net 'n voorbeeld vat, maar in die antieke, daar is, julle weet, hierdie ou, dis nou maar die ou wereld waarin ek nou maar akademies groot geword het, is, meen, naas bykie Duits en Latijn, was Grieks die eerste taal wat ek nou buiten die bekende goed geleer het, ne? So, het is nou maar my erfenis, en hierdie, daar is ongelooflike humanisme in die antieke Griekse tekste, die Griekse tragedies, dis partykeer verbuisterend, as jy dink dat daar so lang terug het een denker, een mens soos ek en jy, sulke fundamentele vraag en inzichte gehad, wat het is om een mens te wees, en die onbeantwoordbaarheid, en hoe belangrijk het is om te begin eerlijk te raak, dat jy kan van hierdie simpel vraag wat ons uitdink, kan jy nie beantwoord nie, dis nie nie, jy kan het nie. Ek wil dan net so een opmerking oor die renaissance, iets oor die verlichting, wie kan nou nie oor die humanisme praat en verwys na die verlichting nie, en dan na so meer contemporaire denkers. Nou my voorbeeld, is maar net een voorbeeld uit die antieke wereld, is ou met die naam van Democritus. Nou Democritus is, hy sou nou nie gesê het, hy is een filosoof nie, maar hy word geplaas as een van die vaders van die westerse filosofiese traditie. Hy word ook beskou as een van die vaders van westerse wetenskap, want dis jou wat in die geskrifte wat ons het, die geskrewe goed wat ons het, die eerste keer gesê dat die werklikheid bestaan uit atome uit. Maar eindelike punt wat hy hou van, want ek weet, hy het nou nie gedink aan atoom soos wat ons vandag atoom beskou nie, ne? Maar wat hy bedoel het is, daar is atome en daar is niks. Die werklikheid bestaan uit atome en niks. Jesus borsbeeld van ou Democritus wat in Londen in die Victoria en Albert museum staan. Hierdie borsbeeld kom uit die 18de eeu uit, hoor. Maar kyk sy glimlag, want ou Democritus staan bekend as die lachende filosoof. Die rede hoekom hy die lachende filosoof is, hy het in die uitsprake wat hy het voordien beklemtoon, maar een mens moet, as jy nie lekker lewe nie, wat is jy moet lach in die lewe, jy moet vreugde hê in die lewe. So hy word traditioneel uitgebeeld as die lachende filosoof. So dis maar, hier is een meer authentieke boorspeeld, wat uit die van die villas by Herculaneum opgegrawe is. Wil my net vir jou saambring. Ek het een paar aanhalings, en verskoon maar die Engels hierso, ek het die goed vertaal, toe ek in Engeland was, en dit help as jy daar in Engels vertaal hoor, en ek het nie kans gekry om weer jou tekstjes in Afrikaans te doen. Nou daar kan julle sien, 500 jaar voor Christus, het Democritus sulke inzichte, dat kan nie sonder vreugde, dit is gekheid om sonder vreugde te lewe, dit is onredelik om nie te aanvaar, dat daar is voorwaardes, parameters van die lewe. Dit is net daar. En aanvaar dit en werk met dit. En dat die goeie kom van oefening en discipline, en dat die mens jou woede moet kan, al is het moeilik, is dit die sleutel. Wat ek net een oomblikje op wil focus, is die
aanhaling van hom dat, en dit is baie typisch humanisties. Humanisties is om te, is nie om te sê, wel partij mense is goed geboren en ander is sleg geboren nie. Of daar is, dit is een gave, of dit is een mag wat jou oorneem, wat jou inspireer of soiets nie. Een humanistische perspectief is om te sê, enige mens, alle mense kan goed wees. Dit is een kwestie van werk daarin, doen een bietjie moeite, disciplineer jezelf. En dit iets wat ons maar vandag nog steeds maar kan hoor, ne? Dat is, dit is nie jou afkomst nie, dit is nie jou geboorte nie, dit is nie jou opvoeding nie, dit is maar jijself wat een keuse wil maak om een goeie mens te wees en dan die moeite en inspanning en discipline word jy een beter mens. En ons enigeen en allemaal kan dit wees. Nou spring ek sommer een hele 1500 jaar, 2000 jaar amper van de Democritus af na die, nou onthou die humanistische traditie, so ek ken, ou Plato in sy geskrifte, in een groot deel, hulle veg ou Plato teen hierdie erfenis van ou Democritus, terwyl ou Aristoteles weer sê, die klem op die ethiese is baie belangriker as die klem op die metafysische van ou Plato. En so hierdie insigte loop lang en ver en wyd in ons intellektuele tradities en ons kultuurgeskiedenis. So in daarvan kan ons nie oor dit alles praat nie. Ek spring 'n bietjie na die Renaissance toe. En die rede, onthou nou is ons in die 4de en die 15de eeu. Nou daar is baie goed wat die mense van die Renaissance humanisme kan beklemtoon. En baie denkers daar is ons waarvan. Een van die dinge, dit is in hierdie tyd wat ons vandag noem die menswetenskappe, het sê ontstaan daarsom. Onthou, tot en met die Renaissance, tot en met die 14e eeu, hier in die middel van die 14e eeu, as jy universiteit toe gegaan het, as jy skool toe gegaan het, het jy die trivium geleer. Die trivium, en die trivium het, wat het jy geleer, is, jy het bietjie logika, en jy het bietjie, jy het theologie geleer. Die theologie het bestaan uit die trivium uit. Ne? Het was nie een en die selfde. Dit is wat jy bestudeer het. En jy het bietjie geleer oor logika, bietjie geleer oor retoriek, en jy het bietjie geleer oor lees en skryf. Nou. En hier in die Renaissance tyd, maar wacht, kom ons, dit, ons hervorm die universiteit. Daar is die studia humanitas, humanitatis, kies, die studie van die mense, ne? Studie van menslike dinge, studie van menslike dinge. En dit is daar waar die sê, maar dit is nie genoeg om net 'n bietjie grammatika, 'n bietjie retoriek te leer nie, maar wat jy moet leer is geskiedenis. Jy moet letterkunde bestudeer. Jy moet nie filosofie in die sin van theologie nie, maar jy moet morele vrae, moral issues, moral philosophy. En die vak wat ons vandag in die universiteit wat ons noem die humanities, dit kom terug van hierdie ons. Dis ook wat so belangrik is, dis daai humaniste, daai Renaissance humaniste, wat daai verandering. Van wie praat ons nou hier? Daar is nou baie name. Ek het net 'n paar voorbeelde. Ou Desiderius Erasmus, ou Francesco Petrarca, ou Petrarch is die Germaanse naam, ou Thomas More van Engeland en van Duitsland ou Philip Melanchthon. Een van ou Desiderius Erasmus se boeke, die Encomium Moriae, lof tot lof van die dwaasheid. En deur alle mense is dit deur 'n prof J.L. de Villiers vertaal van Stellenbosch. Nou, oom Koekjan is nou nie my gunsteling scholar nie, hoor. My leermeester is altyd gesê, was de Villiers plek sit hy die ons leer om Grieks en Latijn te lees, het hy hulle vertel van hoe preek jy en sulke goed en so. In geval, maar een fantastiese ding wat die man gedoen het, is uit in Afrikaans, hierdie een teks van nou Desiderius Erasmus, en dit R100 by Protea boekhuis hoor, en dit is, meen is 500 jaar oud hierdie teks. En dit is die ironie, en dit is 'n fantastiese oud geskrifie. Ou Erasmus wat tot lof van dwaasheid, en dan beskryf hy eintlik net wat mense doen, wat ons doen, so van dag tot dag, en wat hy nou bewus maak, hoe dwaas is 'n klomp goed van die goed wat ons aanvang, en hoe moeilik dit eintlik is, om net eenvoudige wysheid in jou lewe in te bou. Maar hoe belangrik dit is, en hoe bevredigend, hoe sinryk dit is, om net 'n bietjie weg te tree van hierdie ou
simpel zelfgecentreerdheid wat ons leven so domineer. En dan, as hy skryf bijvoorbeeld, dan spot hy nou oor kunst en wetenskap ontstaan uit ydele roemsigheid. Maar dan kom jy achter wat hy sê, dat ons is, sê te gauw, maar dit is wetenskap. Ons sê te gauw, dit is die moeite werd. Ons is nie altyd eerlik genoeg nie. In elk geval, tot lof van dwaasheid, tot in Afrikaans, kan jy nou dink, ne? As uit die humanistische perspektief is dit altyd een vraag, wat maak die lewe die moeite werd? Maar dink net hoe die moeite werd was Odysseus Erasmus se lewe. 500 jaar na sy dood, sit hy simpel Afrikaner hier in sy studeerkamer en lag en sê yes en voel goed oor 'n teks wat hier jou geskryf het. Sekerlik maak dit sy lewe baie sinvol. Alles aan nou niks van oor, wel, jy kan nie sê as niks van oor nie, want hier het dit nog steeds impak op ons. Goed. Dit maak seker nie sy lewe sinvol, dit maak seker ons lewe sinvol. Ja, dit maak. Hy is weg. Ja, hy is weg. Daaroor kan ons nie sê nie. Maar het was die moeite werd vir hom, om het te gedoen het. Hy het dalk nou nie geweet nie, ne? Hy het nou nie geweet nie. Maar, dit maak toch, dit sê toch iets van die moeite wat hy gedoen het. Ek kom ek verder by die leerling, daar is niks van sy leven, sy fysische, dit, jy is heeltemal reg, maar die moeite wat hy gedoen het, was nie vergeefse moeite nie, dit was waar, want die waarde kom van mense, wat sê, hoor jy so, dit is, die, daar was iets daarin, so. Dit is in die trant wat ek maar bedoel was, ek nou nie, ja. En selfs om koekie aan het, dit is so, Jacques, ons is te gauw, ek wil bykie later, van, ek wil iets sê oor Albert Camus, maar dit is dan, dit is jy sikke activiteite, jy weet nie eers daarvan nie, want jy is weg, maar dit was die moeite werd om te gedoen het, want om dit een ding te wil doen, met die verwachting dat het iets moet wees, dit is, maar om ding te doen wat goed is, wat insig bied en soort van. Ons mens kan nie genoeg al van doen nie, want jy weet nie, en dit kan net wees, maar in elk geval, ek wil nie dat soort van. Nou, een groot deel van wat hierdie renaissance humaniste gedoen het, is hulle het natuurlijk die antieke geskrifte weer begin lees. Onthou, opvoeding daai tyd in die Ireneus, universiteite word het alweer. Universiteit in daai tyd het nie gesê, gaan na die oorspronklike bronne toe nie. Hulle het gesê, ons maak opsommings en ons verwag van jou om hierdie opsommings, wat ons maak, die professore van daai tyd, wat ons maak, jy moet het net vir ons kan teruggee, dan word jy ook weer een professor. Nou, universiteite word het weer, hoor, hierdie client-centered education, een van die grootste blimmend krisisse van ons tyd. Maar die meeste mense weet nie as dat dit 'n krisis is nie. Vraag vir Sakkie. Ons collega's is nie eens bewus daarvan, dat client-centered education is 'n mismaaksel. En as mensdom, we've been there, done that. We've got bloody t-shirts all. En wat doen ons? Ons doen waarachtig weerheiding. En so, waarop stuur ons af? Iemand moet nie weer daarop sê, maar wacht een bykie, dit is belangrik om gaan kyk na die oorspronklike tekste. Is dit die waarheid wat ons vertel word? Dis maar wat hierdie renaissance humaniste gedoen het. Hulle het weer teruggekeer, en daar in die Cambridge Dictionary of Philosophy is daar een mooi stellingkie daar, dat in die sfeer van hierdie renaissance humaniste, het hulle nie meer die gewig van een supernatural pressing on the human mind nie. Dit was een opvoedingsstelsel wat gesê het, ons weet wat jy moet weet. Ons sal jou vertel wat jy moet weet. Ons weet wat is die waarheid. Ons kan die norme daarvoor stel. Belydenisse, pauselike voorskrifte, dit is die norme vir wat jy behoort te weet en wat die waarheid is en soort van. Die supernatural pressing, demanding homage and allegiance. Humanity, with all its distinct capabilities, talents, worries, problems, possibilities, was the center of interest. Dis nou die renaissance humanister. It has been said that the medieval thinkers philosophized on their knees, but bolstered by the new studies, they dare to stand up and to rise to full stature. So, typisch Engelse retoriek. Iets oor die verlichting gegaan. En nou die verlichting is die fase in die 17, in die einde, die laaste kwart. So, onthou nou die Franse revolusie,
denk nou 1751, die Amerikaanse revolutie, so die laatste kwart. Die 18e eeuw, beginnende in die laatste kwart van die 17e eeuw, ne? Dus ons praat nou van die tijdperk. En een mens kan die verlichting baie goed kenmerk met een klassieke Kantiaanse uitspraak, sapere aude. Dink vir jouself. Dink vir jouself. Nou, ou Kant, nou, hierdie grapje sal julle altijd by my hoor en soort van, as het kom by filosofie, dan sê ek, jy moet Kant kies. Kant is die slechte tyd hoor, want een van die kritieke teen Kant is dat hy nie erns gemaakt het met kultuur nie, maar dat hy, terwijl hy eindelijk maar net een product is van sy tyd, en omdat hy nie erns maak met kultuur nie, het hy verval in universele, en hy praat van die morele, die universele morele kategorie bijvoorbeeld. Maar vandag besef ons maar wacht een bykie, kultuur is baie belangrijk, maar ons is ook net mense. Ons moet ook voorzichtig wees. Jy kan nie sê, die nazi-vervolging van die jode is een culturele verskynsel nie. Ek ben, daar is mense wat sal van nou vandag om te sê, ach, apartheid was net een culturele dingetjie. Jy kan nie, uit een menselike oogpunt uit. Dit is hoe kom ons kan sê, as ou kritiek wil uitoefen tegen Paulus, wat nie slavernij gekritiseer het nie, ne? Help het nie om te sê, hoor jy so, maar Paulus was maar net een kind van sy tyd nie. Paulus was een mens, soos ek en jy. En as hy nie kon sien, dat slavernij ander mense leed aandoen nie, dat die sweepsla wat op mense val, is verachtelike gedrag. As jy nie kan sympathie, empathie met ander kan hê nie, of laat ek so sê, dit help nie om die ding weg te duik van, deur achter kultuur te skuif nie. So daar is, in jou Kant, as jy Kant kies, nee, kies jy beter Kant as wat jy dink jy kies. Maar nou, sapere oude, dink vir jouself. Weet julle, een van die ding wat op Kant het, hierdie baie ingewikkelde, ongelooflik droe. Een van die, ach, ek praat nou so een bykie oor op Kant, want dit is nie een van die groot humaniste, ne? Hy is een van die humaniste, wat so elke nou en dan, en krij die woordkie God daar so, maar jy besef, al wat hy hier so doen is, hy blaas maar net een bykie stof op, vir die ouwens wat so teen hom is. Maar, nou, Kant sy methode is, hy stel een probleem, en dan definieer hy die woorde wat hy wil gebruik, hoe hy die probleem beskryf, en hoe hy die probleem wil oplos. En dan skryf hy 400 bladsye, om die woorde te omskryf en te bepaal, en die implikaties en die moontlikhede en sulke dinge. Die ou wat gesê het, die issue van voorveronderstellings, en hy het, in Engels sê dit lekker, excruciating detail, die kwestie van voorveronderstellings en sy werk. So dit lees nou nie opgewonde in sy kind. Maar Kant het voortdurend in die koerante ook geskryf. Hy was nou nie skam om sy idees in die koerante te publiseer nie. En hy het 'n tekstie in die koerante van sy tyd, was is die afklaring, wat is die verligting? In die koerante stukkie gepubliseer. Dit is tot vandag toe. Dit is nou in baie tale vertaal, nog nie in Afrikaans nie, maar dit is in baie tale vertaal, is baie makkelijk om te kry, maar dit is 'n baie mooi tekst. Wat is verligting? En daarin sê ook Kant onder andere, verligting is om vir jouself te dink. Julle kan sien die humanistiese tradisie. Dit kom nie van buite, nie, dit is een geval. Maar die belangrikste ding, hoekom ons moet kyk na hierdie verligtingshumaniste, is dat dit is hierdie ouwens soos Kant, wat ons vandag noem die publieke sfeer, moontlik gemaakt het. Nou, stel julle net vir 'n oomblik een bietjie voor, een lewe waarin daar nie een publieke sfeer bestaan nie. Dit is ondenkbaar vir ons vandag. Weet, een demokratiese regering, een vrye pers, al hierdie goed, is nie vanself nie, dit is die samenhang, die voorwaardes en die inhoud van een publieke sfeer. En dit is hierdie ou humaniste daar in die 17e en 18e eeuw wat dit moontlik gemaakt het. En wat is die publieke sfeer? Nou, dit is die uitbou van die omstandighede wat rationele, kritiese, eerlijke en openhartige bespreking van openbare aangeleenthede, public issues, behels. Weet, mens besef het nie, maar daar was 'n tyd
wat public issues, niet mij en jou, ons het niet de recht gehad om over public issues te praten. Ons is vertel. Dit is die groot verschil tussen een monarchie en een patriarchie en een democratische ingesteldheid. En dit is die humanistische traditie wat een ongelooflijke groot rol gespeeld heeft. Dat ons een publieke sfeer heeft. Dat ons, wat daar publiek is, op wie mag uitgeoefend word, traditioneel, kan sê oor waar sal dan mag wees. Dit is so'n belangrike punt hierdie van jou humaniste, dat ek een extra woord of twee daar hoor. Namelijk daai, dat ons een ruimte het, waar daar communicatie is, wat door nieuwe arenas van debat, meer oop, toegankelijk, wat natuurlijk ook maar ons sê altyd, het is makkelijk om te sê, dit is die uitdrukkens, het hierdie goed, maar die twee goed gaan saam. Die drukkens is nie heel, onthoud, was nie die eerste drukker, Gutenberg was nie die eerste drukker nie, en technologie om tekste te vermenigvuldig, het bestaan al in die antieke. Maar het is hier die veranderende tijdsgees, wat, sien, het werk mekaar in die hand. En vandag sit vir ons onmoed, dink aan vandag, ons praat van die Arabiese revolutie, die lente, en al daar goed en soort van, dit is dier hierdie public sfeer, wat die goed moontlik gemaakt is. En wat is die essentiële elemente van hierdie, dit is een van die erfenisse wat allemaal vandag deel, en wat is die erfenis van die humanistische traditie, is dat ons een publieke sfeer het wat egalitarisch is, waar die gemeenskaplike common concerns bespreek word, en waar argumente op rede gebaseer word. Ne? Jy kan nie vandag sê, stem vir my, God het gesê, jy moet vir my stem nie. Nou, dat is ons wat graag het wil hee, so, ne? Maar jy sal, jy het die punt, ek wil nou nie verder daarover. Nou, ek gaan maar baie kort hier, so ek het gedink om dan kortliks een paar contemporaire ouwens net bykie, ach, ons praat oor humanisme, en is altyd goed om van hierdie humaniste se denke, verskillendes van hulle, want daar is verskillende nuances en soort van, en ek het een paar uitgesoek, maar het is heeltemal te veel om hierso met julle te bespreek. Nou, Carl Sagan sal ek wel iets wil sê, Charles Schulz is hierso, want Charles Schulz word baie keer in evangelies en fundamentaliste kringe gebruik as een sogenaamde bekeerde humanist. Maar Charles Schulz was nie, julle weet wie hy is, Charles Schulz, ne? Ou van Peanuts. Laat ek sy precieze woorde aanhaal vir julle, hy sê, I say, I do not go to church anymore. You might say, I've come around to secular humanism, an obligation I believe all humans have to others and the world we live in. Isaac Asimov, ek weet nie of julle hom ken nie, ach, dit is ook nou mense wat ek nou, wat baie vreugde in my leven gebring het hierdie hoor, Isaac Asimov, Isaac Asimov sê van Carl Sagan, dis die tweede slimste ou in die wereld, terwyl hulle nog geleef het. Die heelste. Sien, ek praat met slim mense, hulle sien dadelik wel. Isaac Asimov het boem al wanneer sy wetenskap fiksie stories, I, Robot en al die goeikies nie, ne? Julle sal nou nie, maar Isaac Asimov het 'n klomp popularisering van filosofie en wetenskap geskryf. En sy wetenskap, sy introductions to chemistry, sy introduction to physics, dis fantastiese tekste. Dis met soveel humor geskrywe, en soveel insig, en so menslik. Dit is een baie mooi voorbeeld van die humanistische traditie. Richard Dawkins ken julle, Douglas Adams is die, wat is die sin, wat is die antwoord op die groot vraag, ne, 42, maar tussen die komedie, tussen die humor deur, is daar nogal fijn humanisme, fijn filosofie partykeer. Stephen Fry sê, Penn Jillette, dis jou van die tovenaar, weet of julle die probleem, excuse? Penn and Teller, dis nou die Penn, dis nou hy, Penn Jillette, wat interessant is van nou Penn Jillette, hy is een baie actieve humanist en atheist. Hy het een sondagskool begin vir atheiste, en dit is nou deesdaas het online beskikbaar. Maar, en hy word vreselik aangeval daarover en so, maar het is verbasend humane tekste wat hy daar so aanbied. En sy strewe, hy sê, as 'n tovenaar, is het vir hom interessant om te sien hoe baie gelowig is,
mense wat wel aanspraak maak op een magische wereldbeeld en so van, nie insien nie, dat dit is precies die retoriek wat de tovenaar, wat een magician, een kulkunstenaar gebruik om jou oor toe te maak, en die parallele tussen een klomp theologie en kulkunstenaarin. Sherman Wine, terwijl ik ook zo, Sherman Wine is een rabbi. Ek het daarom gedink, wees nou nie, dink, humanisme is net eie, dit is ook, jy kry dit ook in die oosterse kulture, humanisme kry jy, waar daar mense is, ne? En maar daar ook in judaïsme. Hier is ook Carl Sagan, so julle weet, ook Carl Sagan het Voyager 1, ne? Voyager 1, in 19, dit is die eerste satellietie wat ons gelanceer het, wat by die verskillende planete gevlieg het, en toe hy verby Saturnus gaan, nou begin hy so ver raak, hulle moet die ding nou begin afskakel, en ou Carl Sagan vra toe nou, maar hoorie, so kan ons nie dat verouwlaas, dat Voyager 1 sy kameras terugdraai, waarom hy nou al die planete afgeneem het, en een foto neem van die sonnestelsel nie. Nou, die proces om die foto te neem, net dit, hy het die voorstel 1981 gemaakt, hulle het die foto geneem 14 februari 1989. Maar nou die foto het omtrent 2 weke gevat om te neem. En foto en die impulsies wat gekom het, het 6 ure gevat. Het was op die stadium 60 miljoen kilometer weg van die son af. Ne? En die foto, nou, ek weet nie of julle die pijlblue dot hier so kan sien, he, waar is my, daar so is hy. Daar sien julle die pijlblue dot daar so. En in die kamera, die resolutie, het hulle net betyds geneem, want hulle kon die refleksie van die aarde op een piksel opvang. En die punt hoekom ek dit saamgebring het, is hierdie opmerking van Carl Sagan. Dit is vir my, denk ek, dit is een van die treffendste foto's wat deur mense nog ooit geneem het. Om terug te kyk na onsself vanaf 60 miljoen kilometer. Dit gee jou perspektief beide wat mense kan doen, maar ook wat mense eintlik maar is. En dit is ook Carl Sagan se punt daaroor. Hy sê, from this distant vantage point, the earth might not seem of any particular interest. But for us, it is different. Sy punt is, as daar nou 'n ruimteskip van die Klingons nou hier aankom en so, hulle gaan nou in die pijlblue dot soek nie, dit, hy is so klein, hulle sal dalk 'n draai maak by Jupiter en Saturnus, want dit lyk na iets tenminste, ne? Dis 'n bietjie daai relativering, dis 'n ander facet van die humanistiese tradisie, is daai selfrelativering. Daai Demokritos, wees realisties oor die parameters van die lewe, dis wat daar is. In elk geval, for us it is different, consider again that dot, that's here, that's home, that's us. On it, everyone you love, everyone you know, everyone you ever heard of, every human being who ever was, lived out their lives, the aggregate of our joy and suffering. Thousands of confident religions, ideologies and economic doctrines, every hunter and forager, every hero, every coward, every creator and destroyer of civilization, king and peasant, every young couple in love, every mother and father, hopeful child, inventor and explorer, every teacher of morals, every corrupt politician, every superstar, every supreme leader, every saint and sinner in the history of our species lived there, on a mote of dust, suspended in a sunbeam. Daar is iets nugters in die opmerking, dat van al die goede is ons eindelijk maar net een klein stofspikkelkie. Hy sê, dit is a very small stage in a vast cosmic arena. Julle kan maar self lees, ek wil net by die hy sê, en dit onthou dis nou, en hy sê, astronomy is a humbling and character building experience. Ja, dit is ook wat goed is om naar die planetarium toe te gaan. It builds character. Geef een bietjie perspektief op, wat is ons, ne? There is perhaps no better demonstration of the folly of human conceits than this distant image of our tiny world. To me, Carl Sagan, it underscores our responsibility to deal more kindly with one another and to preserve and cherish the pale blue dot, the only home we've ever known. And for me and for you, the only home we will ever know. Ja? Twee boeken van Carl Sagan. The Demon-Haunted World, Science as a Candle in the Dark.
ek vertel baie staaltjies oor myself, oor my wêreld. My liewe mammy, sy sal nou vandag bietjie stry daaroor, maar my liewe mammy het ons groot gemaak. My kind moenie so mou nie oor die donker nie. Steek 'n kersie aan. Né? Daar wragtig sien ek ou Carl Sagan het my ma se insig gesteel. Carl Sagan, The Demon Haunted World, dis 'n klompie van sy essays oor wetenskap en sulke dinge soort van, maar dit is 'n mature denker, 'n volwasse denker en dit is dis regtig en dan het hy Billions and Billions, Thoughts on Life and Death at the Brink of the Millennium en dis uit hierdie ene wat daai stukkie van die pylbloed.com. Ja, mens vergeet dat ou Carl Sagan was nie net 'n TV-ster nie, hy was 'n ernstige wetenskaplike hoor. Dit is hy wat gewys het hoe maklik dit is dat aminosure kan ontstaan op ander planete. En as aminosure onder gewone omstandighede in 'n flesie onder 'n bietjie ultraviolet lig kan ontstaan in jou laboratorium, as jy kan nou hulle dink aminosure is die boustene vir vir selletjies. Goed, dit is ou Carl Sagan. Ek wil net ietsie sê oor ou Sherwin Wine en humanistic Judaism. Hy het 'n boekie geskrywe, dis nogal Judaism Beyond God. En dit is altyd lekker en vertroostend en bemoedigend om te sien dat hoe daar in ander religieuse tradisies is al soortgelyke krisisse wat ons ook maar baie keer ervaar. En die Sherwin T. Wine dit is ek moet julle nou sê dit is nogal very well written vir 'n Jood hoor. baie menslik die uitdaging om in jou kultuur tussen jou mense te lewe. Om 'n Jood te wees, né? Maar om 'n Jood te wees beyond God. En dit a radical new way to be Jewish en soort van. En hy het 'n credo opgestel. In Hebreeus is dit 'n baie mooi ritmiese drie frasetjies en soort van, maar in Engels is dit where is my light? My light is in me. Where is my hope? My hope is in me. Where is my strength? My strength is in me and in you. Goed. Ek gaan nou nie oor die ander ons veel praat nie. My vierde hoofafdeling is bietjie humanisme en paar komponente. Die eerste komponent is uit die aard van die saak die rede. Humanisme en redelikheid gaan saam. Dit volg. Dit is amper vanselfsprekend dat 'n humanistiese tradisie om 'n humanist te wil wees is om klem om te aanvaar, nie om te beklemtoon nie, maar wat anders is om te beklemtoon? Dit is om te aanvaar dat met ons rede as ons 'n probleem wil oplos, as ek wil sin gee aan my lewe, as ek iets wil doen, dan moet ek my rede gebruik. En daar's sommige postmoderne denkers wat sê, ja, hierdie rationalisme, hierdie Kantiaanse stories van gebruik jou verstand en soort van, dit is om so eensydige, mens is meer as jou rede. Of natuurlik is ons meer as ons rede, maar hoe wil jy nou 'n probleem oplos? As jy nie jou rede gebruik nie, ne? En is in daai opsig wat humanisme is nie om te sê mense is net 'n brein of so iets nie. Allermins. Mens is 'n mens, maar om 'n mens te wees is om jou verstand te gebruik. Dit beteken dat humanisties is konstruktief, positief, intens oor wetenskap. Dit is nog so van. En gedink dit is altyd goed om ou Dawkins daarom ook in so 'n gesprek aan te haal en so van. En dit is mense onderskat hierdie facet. Een keer in 'n gesprek toe ek in die weermag was, het die maatskaplike werker vertel sy oor haar kinders, sy luister hulle af en sê in die aan haar dogtertjie vra vir haar seentjie, "Hoekom is 'n krokodil se vel so snaaks?" En hy sê, "Wel, weet jy, ek weet nie." Sy en die dogtertjie sê, "Maar kom ons gaan vra vir mamma." En die seentjie sê, "Nee, dit sal nie help nie. Sy sal net sê Jesus het dit so gemaak." En ons lag net lekker hoor so van, maar daai weerstand om 'n bietjie insig te kry, loop baie diep in ons kultuur, hoor. Dit moet tog net nie 'n ding probeer beter verstaan nie. En as jy daai moeite wat dit bietjie verg om jou kop te gebruik, né, jou verstand te gebruik, as jy dit kan regverdig met geloof, dan word dit gedoen.
En dit ek wil nou net by sê, soos met humanisme, dit so kom ek beklemtoon, daai vier onafhanklike facette, onderliggende komponente, dit mens moet ook nou versigtig wees om geloof, sommer nou net as uit te maak, as hierdie absurde, onnadenkende soort van. Dit is nie humanisties, om so stereotypies te dink nie. Humanisties om oor sulke goed te dink, maar wacht, wat is die situasie? Wat is die probleem? Wat is die waarde? Wat is die handelinge? Wat is die verantwoordelikhede wat hier aanvaar word? So, dat die meeste daarom nou net ook by beklemtoon so van. Maar, dat het wel so is, dat godsdienst in die praktyk so makkelijk een ontduiking daarvan is om verantwoordelikheid te aanvaar, om jou verstand te gebruik. Dit is maar net een feit. Goed, humanisme in die rede, dan humanisme in die ethiek. Nou dit julle sal weet, hoekom is daar een probleem met humanisme? Want hoe weet jy nou wat is die regte ding om te doen? Ach, maar dit loop nogal sterk. As jy nou, as God nie vir ons kan sê wat om te doen nie, hoe sal ons nou weet? Maar dit is die precieze humanistische punt. Dit is nie dat ons weet nie, maar dat ons dink daaroor en ons probeer. En as dit nie werk nie, dan werk ons self uit wat is verkeerd daarmee en ons probeer iets anders, ons probeer beter. Die patriarchale stelsel het nie gewerk nie. Daar is probleme daarmee, kom ons probeer iets anders, meer demokratiese, egalitarische, gendervryheid en sulke goed en soort van. En as dit nie werk nie, dan maak ons beter en soort van. Dit is wat humanisme en ethiek is nie, die moet nie mee teen wat is die voorskrifte nie, dit is wat is die proces. Dit is wat meer mens moet weet, ek het maar so grapje of twee saamgebring in die verband. Iets wat ons ook baie keer ervaar, ne? Dat en dit is jou kant so groot inzicht. Dit help nie, probeer jou beroep op bonatuurlijke voorskrifte wat is die goeie nie. Jy moet besluit, ek wil nie hierdie ding doen nie, want dit is goed vir alle mense, insluit in myself, of dit is sleg vir alle mense, insluit in myself, nie net myself nie. Nou, dit is die type, daar is nogal sterk humanistische organisaties, humanist organizations in Amerika en in Engeland. Engeland is besonder sterk soort van. Hierdie is dit is a billboard wat dit is wat ethiek vir humanist is. Hoe maak ons iets beter? Ach, en dan nou Bertrand Russell, dit is die snaakste ding is ons ten spuite van kultuur, ten spuite van al ons onvermoe om te communikeer, is dit nie verstommend nie, dat ons toch kan weet, sonder, of ten spuite van al die communicatieprobleme, dat ons toch kan weet, wanneer is iemand liefdevol, wanneer is iemand, tree iemand op met inzicht en so. Mens moet ook ietsie sê oor humanisme en die bose. Nou, uit die humanistische perspektief is dit nie om die ontkenning van bose dade en bose mense of soeet nie. Maar dat dit, die ontkenning leer aan, dit is nie metafysies nie. Dit is iets wat verstaan kan word, iets wat gehanteer kan word, iets wat verander kan word. Mens moet nie onderskat nie, byvoorbeeld die impak, hierdie soort van een humanistische perspektief in kriminologie. Dus ek wil maar wacht een bykie, straf, punishment, is nie antwoord op die probleem van die, uit die kriminologische, humanistische perspektief, moet hy sê, wacht een bykie, wat was die redelijkheid van die oortreder nou? Wat die mens kan verstaan? Kan ons nie, wat was die voorwaardes wat daartoe gelei het? Wat is die achtergrond? Wat is die opvoeding? En dier daai goed aan te spreek. Dit is een verrykende, om die humanistische perspektief te aanvaar hoor, is een verrykende ding in die mensenlewe, want dit is om te sê, die boosheid is nie maar net daar gegewe, drop dient jou mits dier die slang of weewer en soort van nie. Dit is iets tussen ons mense, ons kan dit verstaan, ons moet dit verstaan en ons kan dit verander. Een groot uitdaging, ne? In geval. Dan wil ek daarom net ook ietsie sê oor humanisme en die belangrikste filosofiese vraagstuk. As ek nou so vinnig mag sê, is dat een van julle vinnig iets sê oor die belangrikste filosofiese vraagstuk? Riesel, ek het my kopie saamgebring, ek wil julle die belangrikste filosofiese vraagstuk
kom uit Albert Camus uit. En het is een boekie, The Myth of Sisyphus. Hy begin hierdie boek so. Wil veel voorlees. There is but one truly serious philosophical problem, and that is suicide. Judging whether life is or is not worth living amounts to answering the fundamental question of philosophy. All the rest comes afterwards. En uit die humanistische perspectief is dit is een belangrijke vraag. Nou, ou Camus het gebruik die mythe van Sisyphus om daarover te schrijven, om daarover te praten. Jullie weten nou van die mythe van Sisyphus, ne? Sisyphos, dat is nou eindelijk sy Griekse naam. Nou, hy was een koning, hierdie is een skilderij, dier Titiano, die 16e eeuwse Italiaanse skilder. En die mythe van Sisyphos is, dit is die koning wat die toegang tot die onderwereld toegemaak het, en toe kan die mense, in die wereld kan die mense nou nie doodgaan nie, en toe vererg die gode hulle vir Sisyphos, en hulle straf hom, en die straf wat hy het is, hy moet elke dag van sy lewe, moet hy een klip opdra teen een berg, en sy boek om een rol die klip weer af, en dan moet hy dit morgen weer doen. Dit is nou die Hierdie skilderij is in die Prado in Madrid. En ek moet nou vir julle vertel, ek het nie eens geweet ons het 'n foto geneem nie, want toe ek en Helen daar was, ons was so moeg en ons was saam met 15731 Japanese in die museum. Dat ek kan omtrent niks onthou van daai, ek kan omtrent niks onthou nie, en toe ek was het wagtig die fotootjie geneem van die baie beroemde skilderij. Nou, Camus gebruik die mythe om te praat oor die probleem van, as hy iemand is, want hy is nou uitgesproke, hy is een van die vaders van moderne, existentiële humanisme, ne? En hy sê, want jy moet toch vraag, wat is dit die moeite werd, hoekom pleeg mens nie self moet, as die lewe absurd is, as die parameters is, en dan gebruik hy nou die mythe van Sisyphos met die oënskynlik nuttelose aktiwiteite. Nou, dit is, vir een Fransman, moet ek sê, is dit ook nie te sleg geskryf nie, hoor. Val vir een Franse filosoof. Camus gebruik hierdie verhaal, en hy sê, maar daar is een klomp aspect, daar is nie net hierdie een facet van die nutteloos opdra en afrol, en dan weer opdra en afrol. Daar is baie meer in hierdie verhaal. Want in die sin is dit een teken van elke mense lewe. Een babiekie word gebore, ne? En wat gaan, daar is iets vertiels aan, want die babiekie gaan weer doodgaan. Dit kan 10 jaar, kan 5 jaar, kan 100 jaar wees, maar die babiekie gaan doodgaan. Ons was allemaal daar jong babiekies, met die ongelooflike potentiaal. Dink toe ons hoe, elkeen, dink bykie terug toe jy 8, 9 en 10 jaar oud was, toe jy alles in die wereld wil word, waar alles net oop was, waar alles niet was, waar alles wonderlik was. En kyk, waar sit ons vandag? En dit is dit nie anders as ou Sisyphos wat maar net die klip hier oprol en dit daai absurde. Maar ou Camus sê, en dit is nou waar hy deel in, dat jy kan nie die absurde ontdek sonder om die verleiding te ervaar, om te dink oor a manual of happiness. Hy sê, Sisyphos was nie, hy het nie gehuil, as hy dit doen nie. Toe Sisyphos, dit was in die sin is dit een rebelle, hy gebruik nou baie facette hoor, hy bou baie facette uit. Om nou jou dagtaak aan te pak, is ook een rebellie teen hierdie absurde, dit is ook een terugdruk van die absurde, dit is, hier is ek, die klip is hier, want ek het dit hier naartoe gebring. Dat daar is waarde daarin om ten spuite van hierdie absurde, te sê, daar is iets om te doen, en ek is die een wat dit doen. Al weet ek, dit morgen is het weer oor, al weet ek, dit soort van. Daai wete van die absurde, is nie in sigself, een erkenning van vitaliteit nie. Dit is een aanvaarding van die parameters waarin ons werk. In elk geval, daar is baie meer dan, en ons kan nog meer, maar laat ek vinnig aangaan. Kortliks, een paar kritiese beskouwings soort van. En die eerste, uit die aard van die saak, godsdienstige reaksie, ek het een voorbeeld saamgebring
deur John Carroll, Humanism, The Wreck of Western Culture. En dit is die retoriek in die taal, ag van Britse scholars, Britse academici kan verschrikkelijk mooi schrijven. Het is so typisch Engels, hulle kan hierdie vreselijk mooi, meer sleerende taal, maar sê bol. Maar hy is een baie mooi voorbeeld, want hy sê, wat is die probleem? Hy sê, kyk na die wereld. Kijk naar die wereld daar buiten. John Carroll, kijk naar die wereld. Die wereld is in een gemors. Goeie jimmel, alles val. Ons economie stort in mekaar. Ons culturele erfenis stort in mekaar. Daar is niks, daar is geweld, dis alles. En hoekom is dit so? Dis die humanisme. En maar, hoekom ek nou hom as een voorbeeld? Dit is een baie lekker leesvoorbeeld. Maar die aanspraak op argument is typisch van die godsdienstige reactie. Die wereld is niet beter of reg, of so iets nie, en hoekom is dit? Daar is te veel humanisme. Daar is te veel humaniste, en humaniste het te veel sê in die wereld. John Carroll, dit voortdurend maak hy daarop aanspraak. Wat is die probleem? Hy sê, daar was die glory van die renaissance, the glory of the renaissance. Maar wat het gebeur? Hulle het, al wat het was, dit is een valse glory, want hulle het net wegbeweeg van God af. Dit is een baie typische gesprek en dit maak het so moeilik om wanneer daar een godsdienstige reaksie teenoor een humanistische perspektief is, dan is het maar wacht, ding is nie reg nie en die rede is dat daar word te veel aandag gegee. Jy kan het nie verifieer nie, jy kan het nie toets nie, daar is nie, jy kan net anekdotiese feite, anekdotiese bestawings aanhaal. En die dilemma met die anekdotiese stawing is, jy kan die anekdotes naar die ander kant vertel. Ons vorder nie, dit is nie insig nie, dit is nie using your mind, it's not applying your mind, die type argument. Maar so jylle gesê, een hele boekie, baie suksesvolle boekie, baie gewild, oor die failure van maar omdat iets geval het, waar meet ons nou eintlik? Nee, kom ek help jylle net bykie om te argument, waar sal ons nou meet? Die feit dat die wereld nie reg is nie, is meer as net die humanistische skuld. En die feit dat humaniste foute maak en droog maak en soort van, is nie as sulks een problematisering of een ontkenne of een negering van die humanistische perspektief nie. Ek moet daarom ietsie sê oor die feministische reaksie ook. Dit is een belangrike facet. Daar is feministe wat adamant daar oor is, dat ons kan nie meer humanist wees nie, want humanism is in wees eindelijk een mannelike ding. Humaniste is een klomp mans, wat met mans praat oor mansse dinge. Maar ek dink daarom, daar is daarom een paar mans, wat humaniste is, wat sal wel daarop wees, dit is nie al wat die humaniste is nie, dat as het nie vir jou mannelike humaniste was nie, sou die klomp van hierdie ontwikkeling in gender ook nie plaasgevind het nie, en dat dit is juist wat humanisties is, om selfkrities te wees en te vraag, maar is dit werkelijk een openheid, een menslikheid vir alle mense? Hierso het ek het een voorbeeldje saamgebring. En vir ernstige humanist is dit een ernstige kritiek, dat daar is genoeg gedoen, weet, baie mans besef nie, maar ek ervaar dit is alright, dit is nie so bad by die werk nie. So as ons hierdie praatjies het oor gender en sulke ding, en dit is alright, want ek ervaar nie 'n probleem nie. Maar dit is juist humanisties om selfkrities te vra, maar is dit werklik 'n menslike situasie? En ander, in die trant ook iets wat ek nogal van hou, dit is belangrijk om humanisme so daarna te kyk. Goed, ek het iets gesê oor die feministische. Is daar nie iets aan hierdie miserabelheid van ons bestaan, wat letterlijk ander kant ons menswees eintlik lê nie? Daar is 'n donker kant aan ons as mense. Nou goed, as 'n humanist, uit 'n humanistische perspektief, moet ons dit beveg en soort van. Maar jyne mense, na 30.000 jaar het ons nie eintlik veel gevorder nie, ne? En oor daai sin van die lewe, dit is mooi om te sê, ek moet bietjie terugdruk, en die absurde beteken nie 'n ontkenning van my taak en my diens en my
en my in my in my die verpligting om lief te hê en sulke goed en so van nie. Maar ek dink dit is ook daarom werklik humanisties om te besef mens swaai 'n bietjie. Die lewe is nie hierdie reguit grafiek nie of plat grafiek nie of dit is hierdie op en af, dit is hierdie heen en weer, hierdie kompleksiteit. En daar is seker nie 'n tradisie, 'n perspektief wat 'n mens kan help om, maar daar is iets moedeloos, daar is iets wat mens moedeloos maak oor die lewe, oor die realiteit van, en ek dink ons van dood. En ons moet nie dit probeer wegpraat of ontken of valslik probeer opvrolik nie. Goed, 'n bietjie kritiese beskouing. Dan humanisme, ek wil nie sê veg jou lewe dood vir humanisme nie, maar doen eerder meer moeite vir 'n menslike lewe. In ons gesprekke met mekaar, in ons pogings om mekaar te laat groei en ontwikkel, ek wil nie sê, ek wil jou oortuig tot 'n filosofie of 'n leerstelling of so iets nie, dan is ons maar net weer konvensioneel, dan is ons maar net weer sendelinge. Maar die strewe om 'n meer menslike lewe, 'n voller lewe, bietjie meer geluk, 'n bietjie meer ondersteuning, bietjie meer liefde. Dit is mos eintlik humanisties. Nie 'n geveg vir wie is reg nie, maar 'n bydra om ietsie bietjie beter te maak, meer menslik, meer mooi, bietjie meer waardig, menslik. En dis nou maar so uit my agtergrond uit. En dit is iemand is daai my die slagspreuk hier oor ek weet nie wat is ek is nie reg nie, maar ek kan help om 'n klein bietjie van die verkeerd weg te vat. Hierdie is in Engeland. Dit is die Humanist Organisation in Engeland. Het 'n klompie bus advertensies, party van hulle nogal baie skerp en so van. Maar met het vanzelfsprekend so van. En mens kan nog steeds, mens kan 'n humanistiese perspektief hê en baie baie dinge van die Christelike tradisie, van godsdienstige tradisies regtig waar waardeer en sin van maak en so van. Baie dankie julle. Ek het al in van my vorige projek verwys na daai Amerikaanse regsfilosoof Martha Nussbaum. Maar dit is een van daai vrae alhoewel dit is soos as 'n mens kyk na die ons geskiedenis, ons kultuurgeskiedenis nou. Hoekom word ons kunste so gedomeineer deur manlike kunstenaars? Totaal gedomineer, nee, net tot vandag toe. En ek dink dit is deel van daai uitdaging. Daar is baie meer vroue humaniste as wat ons van weet. En die rede daarvoor is juist hierdie patriargale en eensydige kulturele waardes wat ons nog steeds mee sit, wat maak dat en dis in daai trant wat ek daarop sal reageer. Dit is lekker om te sien vandag. Weet julle, in ons tyd, in my leeftyd, nou die dag, vra vir Sakkie toe, sê een van die jong manne vir ons, maar julle weet nie, want julle is ou mense, julle ken nie die mense van vandag nie, julle wil op ou vaak maniere wil julle dinge probeer doen en so. Maar ek kan daarom sê, iets wat ons geslag reg gekry het, daar is meer teenwoordigheid van vrouens, op baie terreine. En dit is wonderlik om te sien, en ek sien in ons kinders, ek het nou twee dogters, so dit is my belangrike ding, jy kan sien hoe hulle terrein afbaken en opstaan en sê, naas ander manlike filosowe, ek, vrou, en dit wat hulle bysit, daai idee van, moet jy jou seun groot maak soos 'n dogter, ne, dat, daar is iets besig van dit om te gebeur, maar, juist, dit, nog baie om te doen daar. Ek het min gehoor wat jy vertel het van wanopvattings oor humanisme. Dit is nie 'n kritiese vraag, jou antwoord is nie kritisch tot die hele perspektief wat jy stel nie, so miskien het 'n bietjie meer volledig wees. Ernstige humaniste hou nie van
die beschrijving dat hulle van die term humanisme. Behalve as jy daar, want humanisme klink soos ideologie. Terwijl humaniste wil deeltijd beklemtoon, die blote feit dat het gaan oor een mens moet op sy en haar eie sin vind en dinge doen en soort van. Die hele punt is, maar daar is nie een isme, daar is nie een finale, daar is net een openheid en een proces en ontwikkeling en soort van. Dis dalk iets wat de mens in gedachte, maar die wanopvattings oor humanisme is waarschijnlijk in die trant wat mens vooral kry, dat die ontkenning van of die gelijkstelling tussen humanisme en radicale of negatieve atheïsme. Een humanistische perspectief is nie om te sê, klomp humaniste sal sê, maar God is een product van ons taal. En natuurlijk as mense praat oor God, dan moet daar goddelijkheid wees, goddelike dinge wees. Want mense praat dan daaroor, hulle tree op, hulle, men is ou wat vlieg nie met 'n vliegtuig in 'n gebou vas, oor 'n spook nie. En in daai facet sal humaniste sê, maar dit is 'n probleem, dit is 'n facet van ons werklikheid wat ons moet praat, ontwikkel en bespreek en so van. Nie te sê, dit is net foolish nie. Dit is nie humanisties om te sê, dis foolishness, dis simpel, dis lachwekkend. Dis nie lachwekkend, dis ou met 'n vliegtuig in 'n gebou vasvlieg nie. So ek dink daai wanopvatting dat 'n humanistiese perspektief wil wegkom, wil meer klem lê op 'n proses en onderhandeling en menslikheid en menswaardigheid as om die verabsolutering van mense. Dit is 'n stokkritisisme, een typische bezwaar is dat dit is een verabsolutering, een vergoddeliking van mense. Humaniste sal nie sê, dit is meer kompleks as die facet. Die Siderius Erasmus, wat toch binnen die katholieke kerk geblei het, dit is maar en ek die een van die rare goed wil ek amper sê, en hy het katholiek geblei en hy het ook dan Luther sy radikaliteit ook gekritiseer. Wil jy so'n bietjie daar oor? Desiderius Erasmus het nie uit die kerk het gewaai nie. Maar jy kan beswaarlik sy tekste lees en dink, die verstommende is dat hy nie ook verbrand is nie. Hy maak geen geheim daarvan dat die kerk van sy tyd is een groot dwaasheid. Hy maak het deel. So dit is 'n interessante facet van sy lewe en sy interaksie. En dit is die strijd, die konflik tussen hom en Luther. Dit is ook 'n veelkantige aspek. Wat het hulle nou so? Want daar was ook 'n politieke verskil tussen hulle. Sal jy miskien met jou iets daarin sien, dat mens kan het recht kry met 'n bietjie wysheid om nie op die brandstapel te beland nie. Dit is daar. En dankie toch, hy het nie op die brandstapel beland nie. Dit is van die werk wat hy in sy ouer dag geskryf het. So dankie toch, hy het nie op die... Maar dit sluit ook aan by die facet wat ou Dawkins wil nie hee, jy moet praat van christelike humanisme nie. Hy skop vreselik daarteen, terwyl ou soos ou Don Cupid sê, maar dis wat ons, weet, ons moet, hy wil nou nie een sekulêre, Don Cupid's argument is, een sekulêre humanist, sit maar daai punt, as ou nie ergens jouself kan relativeer nie, en een godsdienstige traditie help om jouself bietjie te relativeer, is bietjie soos kosmologie, soos sterrekunde, dit help om jouself een bietjie te relativeer, dat daar is hierdie lang traditie van baie groot denkers, wat toch iets wil maak van meer as een mens, buiten een mens en so van. En dis in die term wat ek dink, ou Desiderius dalk, ou Erasmus dalk, so wou sê, Don Cupid, definitief, sê dit teenoor Richard Dawkins, maar ons moet, ons,
dit help om, jy wil nie net een mens centraal heen, centraal van wat? Dit word weer een machtspel waar het een mens is, wat belangriker is ander mens en soort van, en godsdienstige tradities en discourse kan jou help om bykie jouself te relativeer. En ek dink Erasmus het in die punt. In ons eie tyd, hoor ek nou, dat by tikkies kan mys theologie bestudeer, deesdae, dat het nie afdeling A of afdeling B is, maar jy kan pastoor word en so aan. So het lyk vir my, daar is geweldige veranderinge, en is nou eindelijk seker twee vraag, die tweede vraag is, jylle ons het seker vir professor Heinz op een manier mee contact gehad en so aan. Het lyk vir my, hy was ou wat probeer het om in die kerk te bly en toch het sy gedagtes privaat, sy persoonlijke opinies miskien baie verander en op die ouwend sy toe geskiet. Het jylle meer perspektief daarop, oor die vraag van moet jy in die organisatie bly en om subtiel beïnvloed of moet jy buiten staan en expliciet sê? Dis hoe ek dink, of, ja. Wat ou moet oordeel, ek moet jou by sê, ek dink dit sal baie moeilik wees om in een opzet soos tikkies theologiese fakulteit van binnen af te kan hervorm. Ek dink daar sou ek iets soos van Seil Slabbert se standpunt wou sê, kyk jy, hierdie ding kan jy net afskaf. Jy kan hom nie meer hervorm, jy kan hom net afskaf. Oor Heinz, kyk ek en professor Heinz, ek het as voorgraadse student, een van die goede dat ek as voorgraads bestudeer het, was filosofie. En die verwagting is nogal geskep, en weet, ons het goed, ons het, in my filosofie het ons goed gelees soos ou Nietzsche en ou Zart en ou Husserl en ou Levinas en so, dis ernstige denkers, en dan wonder jy maar, hierdie is poefters, man, hierdie christelike traditie is poefters teen hierdie ouwe. Dan is die antwoord, maar wacht tot jy by professor Heinz kom, professor Heinz sal jou wees, dit wees die rechte poefters die so nou. En so ek is met groot verwachting na die fakulteit toe, en het het omtrent so 3 dae gehou. Onder andere dat die liewe professor Heinz die intellectuele oneerlijkheid in 'n klomp theologie kan ons ook nie ontken nie. En die intellectuele oneerlijkheid, die pretensie van dat die christelike theologie is hierdie wonderlijke, diep, fantastische insig, dit is net nonsens, jy kan dit net poneer, jy kan dit nie argumenteer nie, jy kan dit nie bewys of soos nie. Wel een staalkie vir, maar ek wil dan by dit nou sê, het was lekker om in een professor Heinz klas te wees, want hy was die een prof. In ons daar, in die fakulteit kon jy by die vensters uitkyk, en dan kan jy buitenkant sien, langsaan was die beeldende kunste en die kunststudente, wat altyd hierdie aantrekkelike meisies in die groep gehad. En dan sit die meisies nou buitenkant op die grasperk, en ons sit nou daar so, 100 bronstige jongmans, kan hier hierdie vensters nou kyk vir hierdie meisies, en dan sal hulle nou stout, dan sal hulle nou jou nou, het is nou jong mens en so. Nou in enige professorse klas, dan word ons nou toegesnou van hoe sondig ons is, en hoe sleg het is, en kyk vir die professor en sikke goed so. Maar professor Heinz, sal ek nou dit daarom nou vir julle sê, een bykie menselijkheid in die man, as hy sien ons kyk in die, dan sal hy nou oploop tegen die trappies, en terwyl hy praat, sal hy nou saamstaan en kyk. Daarom ietsie menseliks in die man gewees en so. Maar professor Heinz was geweldige kant tegen humanisme, hoor. Hy sou nie wou iets hoor, dat jy een christelike traditie en een humanistische traditie sinvol met mekaar in gesprek kan bring. Dit mens moet dit by sê. Ek het net gewonder toe jy nou eindig met een menselike lewe as jou finale stelling. Is dit nie verskrikkelijk relatief nie? Ek meen, hier sit een klomp van ons, en onmiddellik is een menselike lewe, en is mens kriteria of definities daar aan toe gee, wat is dit nou? Het ons selfs binnen, miskien hierdie groep, verskillende idees oor wat bedoel word met een menselike lewe of menselikheid. Wat nog te praat van mense wat ander kulture, ander denkwijses, ander soan, en ek dink, sal een mens nie partijtje verstom staan, oor die contrastering wat daar is in die begrip van een menselike lewe. Is dit nie een probleemstelling?
kyk jy, my punt daar was, is dit uit die humanistische perspektief is nie om te sê, ons wil hy allemaal moet sê, een mens is centraal nie. Dit is nie dogmatisch nie, dit is een proces en dit en dit is in een baie fase, jy is helemaal recht, dit is in een baie fase, dit gaan oor een meer menselijke leven. Wat is dit om een mens te wees? En maar dit is jy, dit is nou waar een humanist en een evangelische theoloog radicaal teenoor mekaar staan. Die evangelische theoloog sal vir jou sê, dit is wat het is om een goeie leven te lei. Jy moet bid, jy moet dit doen, dit is wat het is om een goeie leven. Uit die humanistische perspectief is dit een vraag, dit is een proces. Dit is wat is dit om een mens te wees? Hoekom moet een mens nie selfmoord pleeg nie? Wat maak dit die moeite werd om in die ochend op te staan? Dit is in die trant. En natuurlijk sal het verskil van tyd tot tyd, dit sal verskil van tyd tot tyd, maar iets wat ek dink een humanist sal beklemtoon. Die verstommende ding, kultuur histories gesien, daar is ook een continuïteit. Dit is om ander mense te help. Dit is om opvoeding te beklemtoon. Een humanistische perspektief is om te sê, een groot deel van die belang van een culturele groep is, moet jy meet aan hulle onderrig. En dit wat hulle oordra aan die jong mense. Wat is die thrust, die onderliggende drukking van daai goed wat hulle wil oordra aan die jong mense? Is dit verdraagsaamheid? Is dit openheid? Is dit in daai type goed? Dit transcendeer een bietjie ons kultureel en taal en sulke dinge. Maar ons kan dit nie daarvan losmaak nie. Jy is heeltemal reg. En die afsluiting daar was nie om te sê, okay, algemene stelling nie, maar 'n uitnodiging tot daar die deelname aan daardie proces. Een humanist sal sê, as ek by die huis kom en ek is gefrustreerd oor die bedelaars wat so op elke straathoek staan in my pes, maar wat is 'n menslike ding hier om te doen? Iets te gee, sit een organisatie te steun, wat vir hierdie mense alternatiewe bied, dis wat daai meer menslike, dit staan teenoor, ach, dit is sommer net useless ouens, hulle moet uit my pad uitkom, hulle, weet, dit is in daai trant, dit is een uitnodiging tot een proces en een vraagstelling, dit is nie een declaratie van, asof ek so weet en so nie, maar ek kan vir myself bevraagteken, en ek kan met een bietjie discipline en moeite, kan ek een meer menslike lewe bevorder. Dit is my laat.